Joshua, sou jy eendag binne in 'n kantoor of buite in die veld vir werk as jy groot is? Binne in 'n kantoor. Hoekom sou jy binne in 'n kantoor wou werk? Want ek gaan met 'n rekenaar en vergader drink sou. Goed. Hoe oud dink jy is ouma en oupa? Een is 57 en een is 56 en die ander ouma is 55. Dankie. Wat wil jy word as jy eendag groot is? 'n werker. 'n Kantoorwerker? Ja.